Maar zij hier bij Etienne Sijs. Hier is cement. Een paar cement, een paar friet. Die mengen ons nou niet in. Je moet meer gooien, hè, Johnne. Je moet dan baie meer lopperig maken. Vir hierdie ene. Ja. So basis wat ons hier gaan doen is. Hierdie dak silo. So van sy teelstrek. Baie af. Soos jy kan sien daaronder. Daar sien hulle meer. Daar. So basis ons gaan hierdie hele dak was. Al jou teels connect so die hele lijn af want ons het hom al die koudse rubber en die wisse trekking nog een gaaikie of twee so gevolgtrekking is ons gaan moet was basis van daar af tot daar so soeke gedeeltes deur jy moet nog kreet en gooi daar en eindelijk een boorvat om het te doen maar as het nie Oké, okay, ja, daar is reg. Daar is hy. Hy moet lekker loperig wees, dat jy hom hier kan inwas. As jy begin op hierdie koonste stuk hiesel, van hier af, en dan gaan ons af. En dan so teen die lijne af. Alright. En daarna gaan ons hom weer rabber. Hele dak hier so af al gedoen. Dit is nog een lele lengte. As jy sien hoe die sloop is van die dak daar, waar hy daar meet, en daar, maar nou het daar, sien jy plate al gesjingel, so het weggetrek. So eindelijk, wat die mense gewoonlik doen is, hier so trek ons so groot mat oor, dat jy op dubbel mat kan jy omtrent die hele dak cover. Maar ons draai om help met hierdie methode om het goedkoper te kan doen en hopelik dit reg te kry want iewers sit hy net 'n gaatjie en oral te wys en dat hy toe is maar ja, dis word te probeer so, as hy al begin hy die mengsel te was nou was ons hom so as hy staan ek my skade weer